Eers agterna toe ek nou so gaan sit by die huis alleen, want ek is maar alleen by die huis, ek het eintlik mense met te gesels nie, behalwe my seun. Maar toe ek nou so sit en dink, toe dink ek, die Jesus is verkeerdelik veroordeel en verraai en hy was mos nog nie skuldig geweest, ons almal weet mos hy was onskuldig. En toe dink ek nou, ons as mense is so lief daarvoor om ander mense verkeerdelik te veroordeel of neer te sien op mense en veral ons vroumense is maar so, né? En toe besef ek maar, dit moet by my begin. Ek moet begin om te verander, om nie mense alles te wie nie te veroordeel of neer te sien op mense. Nie, want ons almal is gelyk in die oë van God. Yes. So baie dankie, Annetjie. Baie dankie. Sê, was ek nie daar nie? Ek weet dit is waar. Dit was nou maar deur die mens uitgebeeld, maar net die besef wat ek daar gekry het, dit het gebeur. Jesus het gesterf vir ons. Dit het vir my meer weer laat besef dat ons, soos die suster ook nog gesê het, ons moet mekaar lief hê oor die kleurgrens. Dit gaan nie altyd maklik wees nie, maar hierdie gebeure wys vir ons ons kan dit doen. Want dit is wat die Here van ons mekaar, van ons verwag. Julle moet mekaar lief hê. Amen. Soos ek julle lief gehad het.